Vi kan få med Nini og skrin et ni. Amal sa? Her. Vi er? Her. Vi er? Her. Prachtig, Anastasia. Hierdie woordkie is vir vijf. Baie mooi. Kom en sê dit allemaal saam. Haal weer, haal weer, haal. Want ou elkeen gaan 'n woordjie by juffrou kry om te sê, nie? Hierdie woordjie is verryden. Ons gaan vir iemand anders vra, ons kom weer terug na jou toe. Sy. Sy. Sê dit weer. Sy. Ryden. Sy. Weer. Sy. Weer. Sy. Onthou dit nie, ryden? Dit was sy. Kom ons sê net gauw hierdie woordjies wat ons het hier. Gaan, haal, sy. Prachtig. Kom ons sê dit. Graanvlokkies weer. Graanvlokkies weer. Graanvlokkies. Onthou julle woorde wat jy vir julle flits nie. Volgende woordjie is vir zee. Zie, wat is jouw woordje? Wie gaan voor zie ja? Nee, nee, dat is niet een bunny. Dat is niet een bunny, dat is een... Ja, prachtig! Zie je dat weer? Speel. Zie je dat, zie je? Speel. Zie je dat weer, zie je? Speel. Prachtig! Kom maar, zie je dat allemaal, leerlingen? Speel goed weer! Speel goed weer! Speel goed! Ons volgende woordjie is vir Kylie. Nie Kylie nie, Kiare. Kiare, wat is die woordjie Kiare? Is iets wat rooi is, wat vlooi in die koek gegooi het. Tamatiesaus. Kom ons sê dit allemaal saam, leerlinge. Tamatiesaus, weer. Tamatiesaus. Juffrou sit hulle op die mat, en dan kan jy kom loop, en vir juffrou kom sê, watter woorde sien jy? Ons sit dit op die mat en jy gaan kom loop langs die woorde. Lekker stap. Juffrou gaan voetjies daar sit nou, ne? Dan stap jy en jy sê jou woordjie. O, dis baie makkelike woordjies, leerlinge. Sjoe. Kyk, wie wil probeer? Hier is 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 woordjies. Wie wil probeer? Kom, Jumna. Jumna sê, sy wil probeer. Stap, begin aan hierdie kant, Jumna, dat jy hier af kan stap, ne? En jy gaan tot daaronder stap. Jy stap langs die woordkie. Prachtig. Vlooi wil 'n partykie. Hmm? Ja? Ja? Prachtig. Ja? Prachtig. Geef haar aan de klapie, leerlinge. Nou, die woordkie wat sy so klein bietjie bygestaan het, leerlinge, gaan juffrou optel. Dankie, Jumna, staan het hier. Die woordkie het sy so klein bietjie bygerus. Hierdie woordkie se naam is S. Wat is hierdie woordkie se naam? S. Weer S. Weer S. Nou gaan juffrou 'n ander woordkie insit daar. Kan juffrou hierdie woordkie insit? Ja. Wat is die woordkie se naam? Kom. Kom, kan juffrou dit vir hom insit? Kom insit vir hom en dan gaan ons vir iemand anders vra om toe kom stap. Kan jy vrou, kan jy vrou, kan jy vrou die woorde so los, kan jy vrou nog een enetjie bysit? Ja. Reg, kan jy vrou die ene bysit? Wat is hierdie een se naam? Melk. Melk. So jy vrou sit vir melk by. Nou het ons meer woorde. Nou het ons 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Wie wil nou kom stap? Sia staat het opgegaan. Begin aan hierdie kant, Sia. Ja. Ja? Yes? Hou, sê hou, kom terug. Hou, ja? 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 Yes? Prachtig! Ja? Klank, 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 klank. Kom. Kom, baie mooi, dankie, Jumna. Kom, ons geef vir Zia aan de klap, leerlinge. Nou gaan juffrou weer vir kom weghaal. Kan juffrou hierin weghaal? En dan sit juffrou, ons sit vir hierdie enetjie in. Wat is hierdie een se naam? Jammer. Jammer, sê dit? Jammer, weer, jammer. Maar juffrou gaan nie vir jammer daar sit nie, juffrou gaan vir jammer hier ergens in sit. Die woorde bly dieselfde, juffrou het 'n nuwe een bygesit.
Faith, wil jy volkom breed? Kom proef uit, want Faith was Faith al reeds hier gewees. Nog nie, Faith, kom jy, vrou, weet jy kan het doen. Klap vir haar leerlinge. Nou, baie dankie Faith, nou gaan Juffrou nog twee bysit. Ons gaan nou besig wees met ons sinstroke. Sinstroke, Juffrou gaan hier afhaal. Juffrou gaan hier die afhaal.